Werk jy elke maand, maar jou salaris is eerste op? As jy my nie ken nie, ek is Melzain en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en die geld wat ek gekry het was maar net 'n stipend en ek kon nie daarmee uitkom nie. En ek was dankbaar vir die geld, maar dit was net bietjie te min. En jy is nou permanente werker en sit dalk in 'n permanente pos en jou geld hou nie. Jy pay vandag en oor 3 dae, oor 'n week is die geld dalk op. Maar wat as jy ekstra inkomste kan kry waar jy met een $900 transaksie R15,000 in jou bankrekening kan kry, of dalk met 4 van daardie $900 transaksies is dit klaar R60,000 in jou bankrekening. Wat as jou salaris al klaar is en hierdie R60,000 is in jou bankrekening? Dan kan dit weer hou vir tot die volgende tyd wat jy jou betaling ontvang. Sit vir my PDF in die comments, want ek wil jou graag wys hoe jy 'n ekstra inkomste kan verdien en hoe daardie ekstra inkomste jou kan dra tot jou volgende betaling.